Heer, het is voor ons een voorreg om U naam te kan loof en te kan prijs saam en om te voel hoe U Gees werk en te weet dat U hier is, Heer. As ons nou ook uit die woord uit gaan lees, dat U dit sal sien. En Heer, laat het glad nie oor ons gaan nie, maar dat het alles oor U eer en U glorie gaan. Dat ons maar eindelijk net die instrument is in die hand, wie U kies om te gebruik, alhoewel U nie hoef nie. En Heer, ons is so dankbaar dat U nog steeds na ons kyk, na ons omgee, vir ons lief is. En daarom wil ons alles vir U teruggee in 'n wêreld waarin dit nie altyd so maklik is om te doen nie. En Heer, dat U ons vanaand sal kom help op praktiese maniere om U woord te kan gaan leef en nuwe denke te ontwikkel oor hierdie wêreld. Dat ons sal dink oor sekere goed en dit vir onsself sal uitmaak en dat U Gees ons daarmee sal kom help, ook deur U woord natuurlik. Sodat U vir ons nuwe denke kom gee, nuwe oë kom gee, hoe ons in hierdie wêreld meer rondloop. En dat ons daarvoor vir U alle eer gee. Ons vra dat alles Here niemand verdien nie, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van Jesus Christus. Amen. Julle, ons begin vanaand met 'n nuwe reeks. Goed, die nuwe reeks wat ons gaan doen vir 3 weke is wêreld, woord en waarheid. En vanaand is die tema wat ons gaan hanteer is hoe navigeer ons deur die storms van die wêreld. Hoe navigate ons deur hierdie moeilike goed wat nie altyd vir ons so maklik is om te verstaan nie, maar dat ons ook baie keer dit moeilik het in die wêreld en dat dinge nie altyd vir ons so straightforward noodwendig is nie. Dat ons oor baie goed baie keer wonder en baie keer oor baie goed vra het. En ons praat vanaand oor hoe navigate ons deur hierdie storms, deur hierdie dinge wat in die wêreld gebeur, want dit voel vir ons baie keer asof daar soveel goed aan die gang is dat ons tot 'n bietjie wil afval. Ons voel ons kan nie grip kry met wat alles in die wêreld gebeur nie. En my hoop en gebed is vanaand dat jy iets sal vind uit God se woord uit wat vir jou iets gaan beteken oor hoe om deur hierdie storms te navigeer. En daarom doen ons vanaand wêreld. Ons doen volgende week woord en ons doen die week daarna doen ons waarheid. Maar al 3 hierdie weke fokus op praktiese goed in die wêreld, praktiese goed in jou lewe oor hoe jy jou kristenskap op praktiese maniere kan gaan leef. En hoe ons deurbreek liefde wat ons van gepraat het in die begin van die jaar af eintlik kan gebeur in mense rondom ons se lewens ook. So ons gaan vanaand begin en ek gaan vir jou 'n vraag vra. Wat gaan aan in die wêreld? Ek wil vir jou vra, hoe sien jy dinge wat aangaan in die wêreld? As ons byvoorbeeld praat oor, wat sien jy as jy byvoorbeeld flieks kyk? Wat is die oorwegende goed wat ons sien wat uit Hollywood uitkom? En miskien as jy van die Bollywood goed ook kyk, is weer dan. Maar kom ons praat maar van Hollywood, okay? Hoopelik kan jy dit verstaan dan ook. As jy series kyk, wie kyk 'n awesome series wat julle dink is great die afgelope tyd? Steek vir my hand op. Ja, daar. Sê maar. Suits, daar sê, Suits, nee, wie nog? Wat se series kyk julle nog? Wat kan ek hoor? Daarso, ja. Ja. Blacklist, daar sê, nog 'n series. Kom ons hoor. Hande, ja, daar. That 70's show, dis baie snaaks, okay, woep, woep, gaan sy nou net so, dis baie weird, ek actually na die tyd kry berading by die beradingscentrum, morgenoond 8:00, dis 'n grappie, dis 'n oulike story, okay, nog een series wat julle kyk, kom, sê vir my, daar so, ja, Christian, SWAT, okay, great, daar sê, daar gaan iemand, woe, daar sê, can I get a woep, woep, okay, well done, goed, ek love die moves wat allemaal doen as hulle die series sê, mens kan nie deesdae maar net 'n series sê en nie 'n move daarmee saam doen nie, dab of iets. Oké, okay. So, wat kyk jy as jy YouTube kyk, die meeste? Wie kan vir my sê? Jonathan, oh my word, oké. Okay. Jonathan, ja, hier is ons goeie navorsing, ons hou hiervan. Wat kyk jylle as jylle YouTube kyk? Wat se podcast kyk jylle of stories? Askies? Nee, ek kan nie hoor nie. Ted Ed, oké, okay. Daar sê, hier begin die goed nou rof raak, is goed so, oké. Okay. So, as jy sou sê, ek het nie die flieks gehoor nie, wat is die beste fliek wat jy in die afgelope
3 weke of 'n maand gekyk het. Wie kan vir my sê, die goeie fliek? Joker, oh my word, donker. Het is donker. Ons het groter werk as wat ons gedink het, julle. Is 'n grappie, is 'n regte grappie. Ek is bly julle is eerlik, wat het julle nog gekyk? Wat se fliek is goed? Vergeet my nie. Oh, daar gaan allemaal, oh. Vergeet my nou. Oké, okay, wat het julle nog gekyk? Hierso, ja. Abominable. Ek ken het glad nie. Is een baie oulike fliek. Toe, maar ek lewer die afgelope 3 weke achter een klip, so ek sal nie weet nie. Daar is ons hand wat baie hoog opbly. Ja, wiam. Inception. Oké, okay, daar is hy. So bykie met die brein, nie? Daar is hy, daar klap mense hande. Oké, okay, wow. As ek net nou iets baie profound sê wat oor die Bybel gaan, kan julle dan ook hande klap. En net oor fliks nie, asseblief. Nee, ek grap. Dis hoekom ons hier is vanavond, oké? Okay? So ons praat oor, wat gaan aan in die wereld? Wat sien jy in series? Wat sien jy in fliks? Wat sien jy op YouTube? Wie van julle spandeer amper elke dag een bykie tyd op YouTube? Steek op jou hand. Oké, okay, daar is hy. Die YouTube generation. Daar achter ook, dankie julle. Yes, waardeer het, oké? Okay? So, julle is generatie Z en ons noem julle klaar die screenagers, so ons verstaan dit, oké? Okay? Julle is nie teenagers nie, julle is screenagers. Dis wat die navorsing van ons sê, oké? Okay? So as ons kyk na wat in die wêreld aangaan, dan sien ons sekere goed gebeur. Daar's bietjie trends, nê? En ek weet nie of jy al so gevoel het nie, asof YouTube en Hollywood en alles wat gemaak word, of het een fliek of een series, of een YouTube vlog is, en of het een podcast is, en wat het ook al mag wees, die mense wat so lifestyle influencer is, wat vir jou sê, jy moet aantrek en om cool te wees, oké? Okay? Ek weet jy van hulle kyk het, moet nie ook nie, weet jy doen, oké? Okay? Dit voel baie keer vir ons, asof die wêreld goed in 'n sekere richting trek. En het voel vir ons, baie keer miskien, asof daar goed gebeur wat ons nie altyd mee saamstem, as dit by daai trends kom waarin die wêreld ons trek. Nou, miskien het jy al so gevoel, soos wat ek al gevoel het, om te dink dat sekere goed wat in Amerika of in Hollywood of op YouTube die norm is, miskien nie eintlik die norm moet wees nie. Dat as jy al sekere goed raak gesien het, dan denk jy by jouself, wow, dit gaan bietjie ver. Iets pla my, maar ek weet nie lekker wat nie. Ok? Miskien Joker, ek weet nie. Nie, o nie, ok. Wie van julle weet wie is Billie Eilish? Excuse, ek moet vraag, wie van julle weet nie wie is Billie Eilish nie? Ok? Goed, julle is daarom eerlik. Ek het ook nie geweet wie is Billie Eilish nie, tot iemand vir my kom sê, het jy hierdie girl gesien, ou? Dus ek soos, nee, wys vir my. Toe kry ek amper 'n hartaanval. Alright? Sy het nou, by die Music Awards in Amerika, die 4 grootste pryse gewen wat jy kan wen, vir die jaar. Soos dis die beste liedjie, beste vroue artist, beste album, en ek weet nie wat sy 4 deed nie, maar sy het 4 gewen. Sy is 18 jaar oud, en ek het amper een hartaanval gekry toe ek van haar musicvideo's gekyk het. Alright? So, doen jouself een guns, en dan gaan kyk jy, wie is Billie Eilish, en dan kyk jy wat gaan in die wêreld aan, as hierdie vrou die 4 grootste pryse wen, sy is 18 jaar oud in die wêreld, en mense probeer vir ons sê, dis goed, dis hoe dit moet wees. Nou kyk, ek wil nie vanavond vir jou sê dat daar sekere goed is wat jy moet en sekere goed is wat jy nie moet kyk nie. Daai gesprek kan ons op 'n ander dag voer, want ek dink al is sekere goed wat jy nie moet kyk nie, maar ons praat nie vanavond daaroor nie. Ok? En ek wil ook nie soos jou ma klink wat vanavond vir jou sê, maar jy mag nie daar goed kyk nie en daar is 'n ouderdomsbeperking op en nie. Ok, ek wil nie so klink nie. Maar ek wil wel vir jou sê, dat jy net vanavond 'n bietjie sal gaan dink oor die invloed wat die wêreld baie keer op ons het as gelowige kinders van die Here. Soos byvoorbeeld, dat as jy kyk na posts op die internet, op watter sosiale netwerk jy ook al gebruik, dat na die dag my kinders vir my kom sê, ek mag nie meer Facebook van die stage af noem nie, want niemand gebruik my Facebook nie, so ek sal nie. As jy na Instagram kyk, of jy kyk na Snapchat, of wat ook al jy doen, dan is dit maar net so, dat hoe meer vleis jy wys, hoe meer likes gaan jy kry.
Nee? Dit is eenvoudig, dit is een formule. Je kan hem gewoon proberen. Hij werkt, ik beloof. Die wereld sê vir ons een ding oor hoe ons leven moet leven en wat die droom is van hoe die wereld in jou leven moet lyk. En dit is eenvoudig net nie altyd die waarheid. As ek op een reeks sien, en die reeks is vanavond genoem, en ek bly is vanavond genoem, dat dit heel normaal is vir een vrou om in een verhouding te wees met een man en een vrou. Dan krijg ik amper hartaanval hier in die binnenkant. Want dit is alsof die wereld vir ons probeer sê, hier is die richting waar ons beweeg. Als jij niet samen in die richting beweeg, en dan val jy van die bus af, en jij is niet meer cool nie, jy is niet meer in nie, jy gaan nooit gelukkig wees nie, en dis fijn. En ik wil net vir jou vanavond sê, dit is niet fijn nie. As ons sê dat ons glo in die Here Jesus Christus, en dat hy is ons koning en die een wat ons leven regeer, dan is daar sekere goeders, wat as het nie volgens die Bybel is nie, dan is het nie fijn nie. Dit is nie okay nie, dit is nie ach, dit is maar hoe die wereld lyk, kom ons maak maar vrede daarmee nie, dit is nie reg nie. En jy hoef nie skaam te wees om dit te dink nie, jy hoef nie skaam te wees om dit te sê nie, en jy hoef nie deur die trends meegesleer te word wat vir jou sê, dat dit is hoe jy geluk gaan vind, en het is nie die waarheid nie. Want dit is hoe die vijand werk, ek het het al vele gesê, hy overpromise en hy underdeliver elke keer. Hy beloof vir jou klomp goed aan, hy sê vir jou, as jy dit en dit en dit in jou leven gaan doen, dan gaan jy dit en dit en dit kry, en die oomblik wat jy dit gedoen het, dan kry jy dit nie, dan underdeliver hy. En dan sit jy. Hy doen dit met alle dinge, waarmee hy jou oog wil afhaal van die waarheid af, en van Jesus af en van jou geloof af. En ek wil vanavond net vir jou sê, dat alles wat jy op YouTube sien, is nie die waarheid nie. En alles wat jy in stories sien, is nie die norm nie. Want ons norm is die Bybel. Ons norm is die waarheid, en die waarheid is 'n persoon, en die persoon is Jesus Christus. En dis die een aan wie ons moet vasthou. Nie aan goed, wat ons ook om maar nie denk is fijn, want Hollywood sê vir my is fijn nie. Hulle speel volgens 'n ander standaard as ons. Hulle speel volgens 'n ander stel reels, en die reels wat ons volg, of die motiverings wat ons volg, omdat ons vir Jesus lief is, ek moet dit nie eens eindelijk reels noem nie, die motiverings wat ons het, is nie dieselfde as hulle motiverings nie. So dit sluit aan by my tweede vraag. Die eerste vraag wat ek vir julle gevra het is, wat gaan aan in die wereld? Die tweede vraag wat ek wil vra is, hoe sien jy die wereld? En dan wil ek vir julle 'n teksgedeelte daar lees, wat vanavond ons teks is. En dan wil ek dit vir jou so 'n bietjie aan die kant gee, laat jy net so 'n bietjie kan dink, en kan gaan dink, oor is dit wat jy in die wereld aangaan regtig die manier hoe dit moet wees? En of ek dit maar net moet glo, want dis wat Hollywood vir my sê, of dis wat YouTube vir my sê. Hoor wat sê, 1 Johannes 5, vers 1 tot 5. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons, dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het, en sy gebooie onderhou. Vers 3, die liefde vir God bestaan dan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Hoor daar? Die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin
as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Hierdie geloof en hierdie gehoorsaamheid, hierdie twee wat hand in hand gaan, dit is ons standaard. Dit is wat ons moet vra, wat van elkeen van ons verwag moet word. Maak nie saak of die hele wêreld in een rigting gaan, wat nie in lyn is met hierdie liefde, geloof en gehoorsaamheid aan die Here Jesus Christus nie, dan staan ek eerder alleen. Want ons realiteit en werklikheid is nie net hier en nou nie. Ons lewe nie net vir die hier en vir die nou nie. Ons lewe vir ook die lewe wat aanhou hierna. Ons kyk nie net vas in wat nou in die wêreld aangaan. En hoe weird en hoe snaaks en hoe vreemd en hoe ver van die pad af dit dalk mag wees nie. Ons kyk na die wêreld met ander oë wat die ewigheid ook raak sien. En daarom sê ek vir jou vanaand dat dit belangriker is dat jy aan hierdie gebooie gehoorsaam sal bly en die Here gaan gelukkig hou as wat jy mense gelukkig hou. Of as dit jy deel bly van die trend. Dat jy maar net in wil wees of cool wil wees of dit net vir soetkoek opeet as die wêreld vir jou sê dis hoe jy moet leef om gelukkig te kan wees. Meeste van die musiekvideo's wat jy sou kyk, as dit nie baie donker is aan die een kant of nie baie vleis wys aan die ander kant of met seksualiteit te doen het nie, gaan dit in die derde plek oor geld. En dat dit die lewensstyl is wat uitgebeeld moet word waarna jy moet streef. En weer eens, 'n koninkrykskind, 'n kind van God, iemand wat glo in Jesus Christus, wat 'n kind van God genoem word, kyk anders daarna. Ons kyk anders na geld. Ons kyk anders na ons liggame. Ons kyk anders na wat in die wêreld aangaan en hoe die vyand probeer om mense se lewens te verwoes. Ons sien dit raak. En ons gaan nie maar net saam met die stroom nie. As jy die besluit maak vir Jesus Christus, en jy besluit om deel te word van hierdie koninkryk, wat vir altyd vir jou gaan aanhou tot in die ewigheid in, en vir altyd dan natuurlik in die ewigheid, dan kies jy 'n sekere paar goed wat heerskappy oor jou lewe sal sit. En dis die Here. Jy sit jouself onder 'n nuwe stel reëls. Jy sit jouself onder 'n nuwe standaard en jy sê ek leef nie meer volgens die wêreld se standaard nie. Al doen almal dit. Al sê almal vir jou dis okay om so nou en dan 'n bietjie jou neus aan die binnekant te gaan poeier soos die dames. Nê? Nee? Dis nie okay nie. Dis nie okay om jou neus in die binnekant te gaan poeier nie. Al sê hoeveel mense vir jou is okay. Want wat gebeur? Dit lei tot iets anders en dit lei tot iets anders en voordat jy agterkom en verwoes jy eie lewe. En dis nie wat die Here wil hê nie. Want dit wat in die woord vir ons gegee word, is riglyne om vir ons te kom sê ek overpromise en underdeliver nie. Ek overpromise en overpromise. En overdeliver. Dis wat God vir ons kom sê. Dis waar die ware geluk gaan lê, is as jy die woord van God vat en jy sê, dis my norm. Dis hoe ek wil leef. Dis ook waarin die oorwinning lê in jou lewe. As jy voel asof jy nou maar net bietjie mediocre lou warm is en maar net rondsweef in die wêreld en nooit regtig deurbreek in jou geloofslewe en tot op 'n dieper vlak gaan en voel asof jy nader aan die Here kom en nader aan sy woord beweeg nie, is hierdie die oorwinning wat jy nodig het en dis wat jy nodig het om te hoor dat ons standaard is nie dieselfde as die wêreld se nie. En net omdat almal dit doen, maak dit nie okay nie. Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle. Sien julle die hoofletter ek? Dis Jesus wat dit sê. Sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar
oorwin. En die wêreld sal dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. 1 Johannes 4 vers 4 sê baie dieselfde. Hy gaan ook daar wees. Julle behoort aan God, liewe kinders. En het die valse profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as die duivel wat in die wêreld is. Julle behoort aan God, julle het die valse profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as die duivel wat in die wêreld is. Ons moet vir mekaar kan sê, dat ons op die voorgrond kan gaan staan in die wêreld as het kom by die waarheid, en dit is Jesus Christus en wat hy vir ons leer. Ons kan nie meer net al hoef meer terugtrek en terugtrek en terugtrek en sê, weet jy wat, laat die norm van die wêreld nou maar oorneem en geen weerstand daarteen bied nie. Ons kan nie daarmee saamstem. As daar sekere goed in shows gebeur of op die internet gesê word en net sê, weet jy wat, dis nou maar fine nie. Wat ons weet is teen die wil van die Here. Wat ons weet is nie die Here hoe die Here dit wil hê nie. En dan die derde en die laaste vraag wat ek wil vra is, hoe dink jy dan moet ons die wêreld sien? Ons moet die wêreld sien as oorwinnaars. Jesus het reeds oor die wêreld oorwin en daarom leef ons vanuit die oorwinning wat Jesus Christus vir ons gee. Ons hoef nie volgens daai standaard te leef nie. Ons hoef nie die leuns te glo wat vir ons gevoer word elke dag nie. Dis wat die vyand wil hê. Hy wil hê jy moet dit glo. Hy wil hê jy moet dink is fyn, want hoe meer kinders van die Here wat hy kan kry om te dink is fyn, hoeveel meer grond wen hy. En ons moet daai grond terugneem. Ons wat onder die heerskappy van God leef en staan. En daarom weet ek dat ons altyd in hierdie spanning sal leef. Die wêreld wat ons in een rigting trek, ons sondige natuur wat baie keer saam met dit wil trek, maar God wat ons na die ander kant toe trek, ons harte na hom toe trek. En ons leef nog in daai spanning. Ons leef altyd met daai struggle, dit is so. Ons leef altyd met daai keuse wat ons het om te kies teen ons sondige natuur. Om te kies vir die Here. Om te kies om verkeerd te doen of om reg te doen. Daai keuse het die Here aan ons gegee en ons leef in daai spanning. Maar ek wil vir jou kom sê dat Jesus het ook in daai spanning kom leef. Hy is ook uitgedaag deur mense. Hy het ook 'n wêreld rondom hom gesien waarin daar ontsettend baie geweld was, waarin daar baie min genade was vir mense. Hy is uitgekruid deur kerkleiers as 'n vraat en 'n wynsuiper en iemand wat homself ophou met sondaars. Hy is uitgekruid deur alle tipe mense. Hy was nie die populêre figuur en het nie gekies vir die populêre pad nie. Maar Jesus het ook nie gekom en geconform to the norm nie. Hy het die status quo uitgedaag en gesê, dis hoe ek wil hê jy moet leef as jy die koninkryk in oog het. As jy met ander oë na hierdie wêreld kyk. Toe Jesus aangekom het, net 'n week voor sy kruisiging, op Palm Sondag, het hy in Jerusalem ingery op 'n donkie en die mense het hulle klere en palmtakke voor hom gegooi. En hy het op die donkie gesit en hy het by Jerusalem ingery soos wat die profete gesê het dit gaan gebeur. En in Lukas 19 dan staan daar, toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê, as jy vandag wou insien, toch wou insien, wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Die oë waarmee Jesus daarna gekyk het, te midde van die feit dat hulle hom geslaan het, dat hulle hom beledig het, dat hulle hom uitgekruid het, dat hy nie populêr was nie, dat hulle vir hom baie labels om sy nek gehang het, hy het die stad binne gery en hy het gesê, hy het gehuil daaroor en hy het gesê, as julle maar net geweet het, wat vir julle vrede nodig is, maar julle is blind daarvoor.
het die wereld jammer gekry, omdat hulle nie gesien het waar werklike vrede lê nie. Omdat hulle nie gesien het waar werklike geluk lê nie. Hulle het nie geweet nie. En mag ons hierdie selfe fout maak nie. Mag ons besef waar dit alles lê en dit lê net by Jesus. So om die vraag te antwoord, hoe denk jy moet ons die wereld sien? Ons moet nie die wereld net sien as die norm wat okay is nie. Ons moet nie net vir mekaar sê, om er aan elke show seksualiteit voorop gehou word van om seks met iemand te hê, is dieselfde as om koffie saam met hulle te drink nie, dis nie okay nie. As mense verkeerd hanteer word binne seksualiteit, is dit nie okay nie. Dis nie die grense waarin God veilige liefde vir ons kom gee het nie. Hoekom? Want hy weet is daar waarin geluk en vrede lê. Werklike geluk en vrede. Nie net goed wat 'n kort rukkie hou en dan los het my stikkend nie. En jy kan so, kan ek vir die voorbeelde opnoem van klomp goed. Ek het genoem die voorbeelde van geld. Ek het die voorbeelde genoem van seksualisering. Ek het die voorbeelde genoem van verhoudings. En dat elke ou nou maar net vandag in die liberale wêreld die keuse kan hê om te doen wat hy wil. En dat ons nie enigiets daarom mag sê nie, of dat enigiemand nie enigiets daarom mag sê nie, dit is nie die waarheid nie. Jesus het iets daaroor gesê. Jesus het vir mense gesê, julle is wit gepleisterde grafte, want julle is skynheilig. Hy het vir mense gesê, julle is nie op die pad wat die Here wil hê julle moet loop nie, en hy was nie skaam vir dit nie. Hy was nie skaam gewees om uitgekry te word, en om gelabel te word, en om selfs doodgemaak te word daarvoor nie. Ek sluit af met 'n gedeeltekie in Romeine 12 vers 1 en 2, en ek lees dit vir ons in die message vertaling. En luister mooi wat sê hierdie woorde. So here's what I want you to do, God helping you. Take your everyday ordinary life, your sleeping, eating, going to work and walking around, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for Him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Romeine 12, vers 1 en 2. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Readily recognize what He wants from you and quickly respond to it. You'll be changed from the inside out. Dis wat die Bybel beloof. En dis wat waar is vir elkeen van ons. Moenie laat die kultuur ons so verwêreld dat ons nie naderhand meer weet wat die verskil tussen reg en verkeerd nie. Dat ons nie meer naderhand weet wat is God se wil wat hy deur sy woord aan ons kom openbaar nie. Want hy sê vir ons, jy kan dit weet. Ek openbaar dit self aan jou. En mag ons daai grond wen, tussen reg en verkeerd, om te weet wat het is wat God van elkeen van ons wil hê. 'N ander standaard, 'n ander norm, 'n ander stel riglyne. Kom ons bid saam. Here, dit is vir ons 'n voorreg om uit die woord uit te kan leer. Dit is ook vir ons 'n voorreg om by U te kan leer. En Here, ons weet ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons is koninkrykskinders, ons behoort aan U. En Here, U kom gee vir ons 'n nuwe identiteit. 'N hoër standaard waarin daar werklike geluk en vrede lê. Nie soos wat die wêreld vir ons beloof en dit gebeur nooit. Here, help ons asseblief om raak te sien en ons gedagtes te rig. Dat as ons sien goed is nie reg nie, dat ons dit maar kan glo en kan weet en ook iets daaroor kan sê.
Dat ons nie in die kultuur so vastgevang wil word. Dat ons nie meer weet wat die wil is nie. Here, kom help ons om hierdie vraag te vra, ook vir u. En dat ons ook die antwoorde by u sal kom kry. Ons loof en ons prys u vir wie u is. Amen.